Efesiërs 4 vers 1 tot 6. Ek vermaan julle dan, ek, die gevangene van die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is, met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl jy mekaar in liefde verdra, en ernstig strewe om die eenheid van die Gees te bewaar deur die band van die vrede. Dit is een liggaam, een Gees, soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Bewaar die eenheid van die Gees deur die band van vrede. Dit is alles een en dieselfde. Alles gaan op eindig soos Vader God dit beplan het in sy raadsbesluite. So, ons kan net sowel alreeds onderwerp en onsself verneder onder sy kragtige hand om ons op sy tyd te verhoog tot sy lof en eer.